In December 1985, a landmine explodes near Messina, killing 6 members of the Van Eck and De Nysschen families who are on holiday on a private game farm when the device goes off. 4 of the deceased are young children. Ons het die landmyn met 'n bakkie afgetrap. Sy regter agterwiel het die landmyn getref. Die voertuig is deur die lug geslinger en het 'n end daarvan af op die grond geval, waarna ons in vlamme gehul was. Toe ek by myself kom, het ek gemerk dat my baba seentjie van 18 maande, wat op my skoot gesit het, dat hy nog leef en hy het vir my gekyk. Dit het vir my gelyk of hy niks meer keer nie. Die voertuig was in vlamme gehul. Ek het gesien dat meneer De Nysschen, wat die voertuig bestuur het, op die stuurwiel lê en sy hare was aan die brand en daar erg bloed by sy voorkop uitgespuit. Ek het probeer uit die voertuig uitklim, maar as gevolg van die impak van hierdie slag was ek nie in staat om dit te doen nie. Ek het die deur probeer oopskop en ek kon ook nie daarin slaag nie. Ek het besef dat ons gaan doodbrand binne in hierdie voertuig, want ons het net voor die aanvang van ons rit het ons die voertuig vol brandstof gemaak. Ek het toe deur die venster geklim en my seentjie saam met my gevat en hom aan die pad neergesit langsaan. Ek het reg agter die voertuig, omtrent 5 meter daar vandaan, het ek my vrou en mevrou Marie De Nysschen aangetref, erg vermink en op slag dood. Hierna het ek verder begin rondsoek en na 'n geruime tydjie het ek op my dogtertjie en haar vriendinnetjie afgekom waar hulle dood lê. Net hierna het ek op klein Kobus De Nysschen afgekom wat nog lewe in hom gehad het. Ek het teruggegaan na sy pa toe en vir hom dit gesê dat die kind lewe nog, maar dat hy erg vermink is en verbrand was. Hy, meneer De Nysschen, het daar op die toneel gevra dat die kind maar moet gaan, wat ook toe gebeur het. Verder het ek begin soek na my seentjie van 3 jaar oud. Maar ek kon hom nie vind nie. Tot vandag toe kon ek hom nie vind nie.